Die bos is vir my belangrik en hy word al meer belangriker. Jy weet, ek is bang vir die dag wat ek uit die bos, wat ek klaar gewerk het in die bos, né? Jy weet, die bosmens is 'n kindersel. Vir ouma, kom die bos tannie alweer, jy weet. Ek werk in die bos. Ag, ek soek maar baie keer op verskoning om bos toe te gaan, né? En ek sal ook nie bos toe gaan. Mens moet nie dinge alles sê nie, jy weet, maar ek sal byvoorbeeld nie bos toe gaan sonder om aan die rand van die bos eers vir die bos te groet nie. Die bos is 'n groot ding. Jy kan nie sommer net daar inloop nie. Dit is 'n kragstasie, 'n ding wat groter is as wat ons mense verstaan. En dit klink nou miskien belaglik, my kinders sê altyd, "Ma, moenie nou die mense hoor, ma groet die bos nie." Maar ek groet die bos, ek sê vir hom, ek werk nou, ek is nou so ver aan die boek gewerk, en dit gaan goed of het gaan nie so goed nie. Ek is onseker oor hierdie deel van die bos, dis hoekom ek vandag hier kom werk. Kyk tog asseblief dat die koei nie kalf my nie jaag nie, jy weet. En so die olifant, ek is so bang vir haar op die oomblik. Sy is so moeilik. En ek is lief vir die bos. Mens kan nie 9 jaar in 'n bos woon, werk en nie een of ander iets verander in jou nie. Jy leer nommer 1 respek. Jy leer ander mense haat wat die bos aantas. Dit is 'n entiteit. Dit is 'n enorme kragstasie. En mense besef dit nie, want niemand sê dit vir hulle nie. Hulle woon nie lank genoeg nie. Miskien van die ou wagters, by hulle het ek baie geleer. Daar's in jou 'n blyheid as jy in die bos kom en daar's in jou 'n hartseer wanneer jy weer uitgaan uit die bos. Daar's iets in die bos wat regtig magic is.